Brandwave is 'n bekostigbare produk vir opkomende besighede en ouens wat nie altyd die bedryfskapitaal het om rond te gooi nie. OFM is die grootste in ons streek en almal luister OFM, oral waar jy kom is dit. Ek dink dit is baie maklike besluit gewees daai. OFM dek die hele bemarkingsarea wat ek persoonlik voor verantwoordelik was, so dit was 'n banklike bemarkingsbesluit. Baie positief al gesien hoe ons leiding sy omset die laaste jaar meer as verdubbel het. Dis wat dit nou meer en meer terugvoering kry vanaf kliënte, maar aan die begin om jou naam vir die publiek daar buite uit te brei of bekend te maak, is dit 'n moeilike ding, maar Brandwave en OFM het dit makliker gemaak vir ons. Brandwave werk vir my baie goed omdat dit soveel waarde vir geld is en as gevolg van die kostebesparing wat ek het teenoor dit maand tot maand te doen en die kliënt hoor jou elke maand permanent. Dis nie net hier en daar, ek wil sê wanneer dit tyd is of wanneer dit seisoen is om te adverteer nie. Daar kan nuwe advertensies wat op die lug kom. En dis interessant, omdat ons in seisoene werk, is dit 'n nuwe advertensie met elke aanvang van die nuwe seisoen. En die terugvoer is feitelik onmiddellik. Die oomblik as jy op die lug kom, dan bel iemand en sê, hier is 'n nuwe produk op die lyn. Verseker kry ons ware vir ons geld. Een kliënt ekstra per dag betaal vir ons advertensiekoste. Bekostigbaar, vriendelik en dit dek 'n wye area. My antwoord vir dit wat ek nodig gehad het. Groter is beter. Bemark, brei uit. Ons is dubbel die grootte as wat ons laas jaar was. Ons het doen dubbel die omset. Ek weet nie eens wat in die mark aangaan nie, met al wat jy sê is dat met bemarking en positiewe attitude sal jou besigheid van sukses na sukses gaan.